By hierdie huis met die rooi 38 kuier 'n mens al te lekker, want dit is 'n huis vol lig, kleur en baie vreugdes. Hier woon die skryfster Nanet van Rooyen. Nanet, ek wil jou eerstens gelukwens met hierdie boek. Ek het my skoon uit asem gelees aan hom en ek dink hy kan nou tel onder die grootstes van die Afrikaanse jeugverhaalgenres. En wie ooit kon dink 'n liefdesverhaal oor straatkuns, graffiti? Ja, ek het 'n rede gehad hoekom ek straatkuns en graffiti gebruik het, want wanneer mens verlief raak, wil jy jou liefde verklaar. En gewoonlik skryf 'n mens briewe, deesdae is dit nou e-posse. Maar toe ek eendag op graffiti afkom in my kind se kamer, toe besef ek maar dit is die taal wat deesdae moet gebruik word om liefde te verklaar. Dis in verliefdes. Graffiti bly vir my 'n interessante en 'n buitengewone tema vir 'n liefdesverhaal. Maar iets moes jou geprikkel het. Iets by jou wakker gemaak het. Prikkels was daar beslis. Dat op 'n dag 'n kind ingestap, 'n jong man ingestap het, 'n vriend is van Sabina. En hy het vir my Banksy se boek kom neersit en sê, ek dink jy gaan hiervan hou. En op bladsy 20 was ek versot op Banksy se werk. En dan het ek ook genoem dat ek van graffiti skryfsels opgetel het in my tienerdogter se kamer. Weliswaar op papier, daarom nie op die mure nie. Maar dit was vir my die vonk gewees van, wat kan ek doen met hierdie taal? Want graffiti is 'n taal, dit is 'n merk wat jy maak. En toe het ek begin navorsing doen. Die boek is vir my so geskakeerd met mense en met kuns. En dan het jy ook musiek ingebring wat vir my soos 'n kode ingeskryf is. Hoe dit gebeur? Dit het gebeur deurdat ek vir Sabina gesê het, luister, dis 'n tienerboek hierdie. Lei my. Sleep my deur die verskillende genres. Ek wil weet wat gaan pas. En ek wil weet van kwaai musiek en van lekker liriese musiek, liefdesmusiek, ballades. En toe sleep sy my van hard rock, heavy rock, metal, death metal, indie, punk rock en net by dubstep het ek gesê, dis genoeg, sê vir nie, nie meer nie. Hulle maak uit plate so en dis 'n vreeslike storie. Nee, dubstep nie vir my nie. Die titel van die boek is Ek was hier. Dit klink vir my so bekend. Ek weet hoe kom dit vir jou bekend klink, want dit laat jou dink aan Kielrooi was hier, ja, wat hulle in die Tweede Wêreldoorlog gebruik het, die Amerikaners. Maar dan is daar natuurlik die Engelse, wat hulle Mr. Chad gehad het, en die Australianers met Foo was hier. As jy graffiti doen, as jy straatkuns doen, dan gaan jy uit en jy doen dit anoniem. Met ander woorde, jy los 'n merk. Jy sê, ek was hier, maar sonder dat enige iemand weet wie die ek was. Ek het dit ook afgelei van 'n artikel wat geskryf is deur Therese Coetzee, waar sy onderhoud gedoen het met Dave Coxall, en sy het die artikel geëindig met Ek was hier, en toe ek het lees, toe weet ek, voilà. Jy is nou voltyd skrywer, en as 'n mens so by die huis skryf, moet jy seker baie geroutineerd wees. Och, dis 'n nagmerrie. Ek is 'n ma, ek is 'n taxibestuurder, ek onderhou 'n huis. Met ander woorde, my skryfwerk moet in die oggend wees as die kinders by die skool is, of in die aand, en ek raak nou te oud vir in die aand skryf. Maar routine absoluut. Die een ding wat vir my verskriklik belangrik is, is om elke dag te skryf. Dit maak nie saak of dit 3000 woorde of 500 woorde is nie, maar daai dissipline van kan sit en kyk na hierdie blanke gelaat van jou rekenaar en spreek hom aan en skryf. Dis al wat jy moet doen. En nou gaan ons vir Sabina vra om vir ons een van die geheime van die boek te verklap. Sy gaan vir ons blombomme maak. Goed, nou hierdie resep van die blombomme kom natuurlik van die Japaneese kunstenaar af, Fukuoka. Fukuoka. Sabina, leer asseblief hom om 'n blombom te maak. 'N Mens benodig potklei, bemesting en inheemse sade. Dan neem jy die bemesting en strooi 'n bietjie in die potklei. Dan neem jy 'n bietjie inheemse sade en strooi dit ook in. Dan begin jy net meng. As jou klei te droog is, kan jy 'n bietjie water neem en net oorstrooi. Dan meng jy dit lekker
wat alles in is. Dan maak jy klein boktrolletjies. Ok, balletjies, bomme. En dan uiteindelik, na 2 dae, lyk hulle soos hierdie. Nou, hoe diep plant die mens hierdie bomme? Nee, jy plant nie bomme nie, jy gooi hulle. Maar kom, ons gaan gooi dit dan.